en hartelijk welkom bij ons tweede Advents eredienst. Ons het verlede week begin met die eerste, toen ons kerssangdienst gehad het. En ook hierdie Adventsdienst vind plaats in die naam van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Geest. Ik wil voor die kinders vragen: wat betekent die woordje Advent? Kijk, ons krijg ons nou kersfeest, kersdag, maar die vier zondag voor kersfeest noemen ons Adventszondag. Dit is die zondag waar ons onszelf gereed maakt voor kersdag, voor die geboorte van Jezus. En nou weet ik bij die huise, het julle seker nou al reeds die huise mooi gemaakt. Kersboom dalk beginnen versier, of lichte beginnen inzet, wat gaan brand elke aand. Ons maak ook die kerk mooi, want ons steek kersen aan, kersen wat verschillende betekenissen het. Verlede zondag het ons in die kerk een perskers aangesteek, symbool van die hoop. En vandaag steek ons ook een ander kers, perskers aan, wat die symbool is van vrede. Want kersfeest het alles te doen met die hoop wat in Jezus waar geword het. Maar vandaag ook kersfeest als die symbool van vrede wat aanbreek voor ons allemaal. Kom ons bid saam. Heere Jezus, ons aanbid U als die Heere van vrede, wat door U geboorte voor ons ook vrede gebring het. Amen. Welkom bij Weekliks. Hier is wat je hier die week moet weet. Ons Tusan Lang bediening benodig dringend een paar opleiders om volgende jaar te helpen om huishulpe op te leiden. Die persoon met een liefde vir noodwerk hee, as ook hier die kennis kan oordra aan ons huishulpe. Die Tusan Lang bediening is een gezellige groep mense en indien jy wil deel word hiervan, contact gerust voor Hannekie van Sail. Ons 60 plus bediening is zeker een van ons meest bedrijwigste groepen en die derde uitgave van ons boekie is bewijzen hiervan. Indien jy wil gaan kyk wat al die afgelope jaar mee bezig was, so tussen deur COVID en al, gaan kyk gerust nou op ons webwerf. Die skakel hiervan is in die geskrewe weekliks beskikbaar. Ja, die jaar is al op sy rug en so kyk ons al reeds na volgende jaar se reëlings. Die jeugbediening begin weer vol stoom op 16 Januarie 2022. Maak sommer nou een nota aan jou dagboek en hou die jeugbediening sosiale media platforms dop vir meer inligting. Die kinderbediening nooi alle ouders uit om op 16 Januarie na een van die erediensten saam met hulle kinders by die laba te kom koffie drink en te kom registreer vir die jaar. Registratiegeld is R50 per kind en dit word gebruik vir die jaarse hulpmiddels. Op 23 Januarie skop die kinderkerk dan af. Die jeugbediening benodig jeugwerkers vir die graad 7's vir volgende jaar. As jy 'n passie het vir jong mense, dan vra ons jou om deel te word van hierdie jeugspan. Kontak gerus vir Dominee Christian vir meer inligting. Ons wil graag alle graad 11 leerlinge van 2022 uitnooi aan ons beleidingsprogram vir volgende jaar te kom deelneem. As jy weet van vriende wie se kinders dit ook graag wil doen, vra ons jou maar asseblief om kennis te stel hiervan. Die beleidingsjaar registrasie en inskrywings vind op 16 Januarie net na die veranderdiens plaas. En dan vind die beleidingskamp die volgende naweek, 21 tot 23 Januarie plaas. Vir meer inligting, kontak asseblief vir Dominee Christian. Dit is al vereers, geniet die week. Om geld te kan verdien is een seëning. Om geld te kan spaar is eveneens een seëning. Om geld te kan gee is een groter seëning. Om te verdienen, te spaar en te gee is die wijze waarop ons voorzien. Ons voorzien aan ons eigen behoeftes. Ons voorzien aan de behoeftes van ons gezin en familie. Ons voorzien aan de behoeftes van diegene in nood. Verdien jou geld blijmoedig, spaar blijmoedig en gee blijmoedig, want God heeft die blijmoedige mens lief.
die Vader. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die Hemel en die Aarde. Glo jy in Jesus Christus, die Seun van God? Ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die Hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Glo jy in die Heilige Gees? Ek glo in die Heilige Gees. Wat glo jy van die kerk? Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en in 'n ewige lewe. Vriende, met ons geloofsbelijdenis, maak ons die Bybel oop, ook in die geloofsoortuiging, dat die woord van God is, en dat hy deur die Heilige Gees met ons elkeen wil praat. So ek wil julle vra om julle Bybels oop te maak by die heel laaste boek van die Ou Testament, Maleagi. En ek gaan vir ons lees Maleagi hoofstuk 3 van vers 13 af. So as jy nou wil rondblaai, jy ken seker die Nuwe Testament, blaai na die begin van Matteus. En dan is dit 1-2 bladsye wat jy terugblaai na Maleagi. Ons bid hier saam. Ons glo in U, o God, ons Vader. Ons glo in U, o God, Seun van die lewende Here. Ons glo in U, o God, die Heilige Gees. En wanneer ons die woord oopmaak, dan is dit die verwagting, in die verwagting, dat U ook met ons elkeen gaan praat. Dat U ons lewens gaan vorm en gaan rig, en dat U ons gereed gaan maak vir Kersdag. Spreek, Here, want U kinders luister. Amen. Vriende, ons lees Maleagi 3 van vers 13. Die son van redding sal skyn. Julle het vermetele dinge oor my kwyt geraak, sê die Here. Maar julle vra, wat het ons oor U gesê? Julle het gesê, dit is nutteloos om God te dien. Wat er nut het dit dat ons sy bevel uitgevoer het en in rouklere rondgeloop het? Voor hom, die Here, die Almachtige. Dit lyk vir ons of die wat in opstand teen die Here is, hulle is die gelukkiges. En of die wat verkeerd doen, vooruit gaan, hulle daag God uit en hulle kom vry. Toe die mense wat eerbied vir die Here het onder mekaar geredeneer, en die Here het dit gehoor en daarop aggeslaan, daar is 'n gedenkboek voor hom neergeskryf, met die name van die wat eerbied vir die Here het, en waarde heg aan sy naam. Hulle sal vir my 'n kosbare besitting wees, die dag as ek ingryp, sê die Here die Almachtige. Ek sal goed wees vir hulle, soos iemand goed is vir sy seun, wat vir hom werk. Dan sal julle weer die verskil sien tussen wie goed doen en wie goddeloos is, tussen wie my dien en wie my nie dien nie. Die dag kom en hy brand soos 'n oond. Die wat teen God in opstand is, almal wat verkeerd doen, sal die kaf wees en hulle sal verbrand word deur die dag wat kom, sê die Here, die Almachtige. Daar sal van hulle nie 'n wortel, nie 'n tak oorbly nie. Maar vir julle wat eerbied het vir sy naam, sal die son van redding skyn, met genesing in sy strale. Julle sal vry word en bokspring soos vetgemaakte kalvers.
Julle sal die goddeloses vertrap, dat hulle so stof onder julle voete word. Die dag as ek ingryp, sê die Here, die Almagtige. Godse volk, sy verbondsvolk, sy eie kinders is hier aan die woord. En wat sê hulle? Hulle sê, dit is nutteloos om God te dien. Wat er nut het dit dat ons sy bevel uitgevoer het, dat ons in rouklere voor hom die Here die Almagtige rondgeloop het. Een atheïs is een mens wat die bestaan van God verwerp. Maar vrienden, hier het ons nie met die atheïstiese uitspraak te maak nie. Hier gaan het om gelovige mense wat die handdoek met God ingooi. Gelowiges, hulle is klaar met God. Na hulle oordeel het het geen sin om God te dien nie. Hulle bevraagteken nie die bestaan van God nie. Maar wat hulle sê, dit is nutteloos om hierdie God te dien. Godsdienst, sê hulle, is leeg. Dit is een illusie. Dit is bedrog. Dit is een waan om God te wil dien. Een mens zou niet zo'n uitspraak in die Bijbel verwacht nie. Jy zou verwacht dat die Bijbel die hele tijd net positief praat oor die geloof. Dat die hele tijd, die Bijbel die hele tijd net geloofshelde aan ons zou voorhou. En toch is het niet die geval nie. Die Bijbel is verstommend eerlijk. Die volkse woorden is in die Bijbel opgeneem, zodat ik en jij dit vandaag nog kan lees. En dalk voel sommige van jullie met hier die verstommende woorden kan ik identificeren. Jij voelt dalk ook. Ik het gelovig groot geword. Ek het jarenlang deel gehad aan die kerkse activiteiten. Maar nou het ek deur die muil van die lewe gegaan, zodat ik op die ou einde nie anders te kan, as om met die Jode van ouds saam te stem nie. Waarom het hulle tot hierdie conclusie gekomen? Wat het hulle gepla? Waarin bestaan hulle ontnuchtering in hulle teleerstelling? In vers 15 sê hulle, die goddelose mense doen net wat hulle wil, hulle word nie gestraf nie. Om die waarheid te sê, die wat verkeerd doen in die lewe, hulle is die mense wat vooruit boer, hulle daag God uit, en juist hulle kom vry. Hulle sien geen verskil tussen die lot van die regverdiges en die goddeloses nie. Die goddeloses is die mense wat gelukkig is. Hulle is die mense wat vooruit gaan in die lewe en wat vry rondloop. En nou is my vraag, wat was die omstandighede van die Jode wat hiertoe gelei het? Wat gemaak het dat hulle cynies oor hulle geloof in Godse teenwoordigheid geraak het? Hulle was mense wat terug uit die ballingskap gekeer het. En aanvankelijk was hulle baie opgewonde oor die nieuwe toekomst. Hulle het hoë verwachtinge gehad met baie beloftes en profetieë waaraan hulle kon vasthou. Miskienlik word hulle begroet met politieke en ekonomiese probleme. Skielik was daar droogtes en peste, was daar sociale onreg en sedelike verval. Maar die eindelike probleem was dat die volk in een geestelike moegheid, in een moedeloosheid verval het, as gevolg van hulle teleurgestelde verwagtings. Hulle het baie meer van die Here verwag.
Hulle het al meer die beloftes as leë beloftes beleef. En die profetiese profesieë as onvervulde profesieë. Vir dekades lang praat die profete en die geestelike leiers van die nuwe heil en beter dae wat ontkom is. En hulle hoop was daarop gevestig gewees. Kijk, een mens kan een tijd lang van beloftes alleen leef. Jou hoop kan verbazend lang jou aan die gang hou. Maar vlees en bloed het sy perke. Want dan volg wanhoop, uiterste wanhoop, wat gewoonlik in skeptisisme en selfs arrogantie kan ontaard. En dit sien ons hier, arrogante uitsprake. Nou, menslik gesproke kan ek en jy begrip hê vir die Joodse uitspraak. Party mense onder ons sal in hulle huidige situasie sê, vir hulle gaan het om meer as begrip vir die Jode. Hulle kan ook met die Jode identificeer, wanneer die Jode sulke harde uitsprake maak in die richting van die Here. En ek sê, daarvoor moet die mens baie deernis hê, want mense wat so iets sê, sê dit nie makkelijk nie. Dis 'n diep liggende worsteling met die lewe wat jou so iets laat sê. Dis omvangryke krisisse, geloofskrisisse, wat maak dat mense sulke dinge sê. Aan die ander kant sal ons as gelowiges ook moet vra na die plafon van ons geloof. Laat ons toe dat die plafon van die geloof al hoe meer sak. Geloof is toch om die Here te vertrouwen met jou hele leven en om die Here te vertrouwen ook met jou toekomst. Geloof is toch ook om te midden van moeilijke omstandigheden en ten spuite van uitdagende tye te vertrouwen dat jouw leven in die holte van Godse handen is. Geloof is mos om, al gaan het hoe sleg, te sê, maar my lewe is in die holte van Godse hande, en ek vertrou hom vir die uitkoms. Vriende, geloof kan nie moontlik wees. Geloof het geen toekoms, as ons nie meer op God kan hoop nie. Laat ek het weer sê, ons as gelowiges hoop op God. En as ons al ons hoop verloor het, dan glo mens mos nie meer nie, dan kan een mens mos nie meer glo nie. Wat maak dat een mens kan hoop? As ek na hierdie tekstgedeelte kyk, dan sien ek dat hier staan geskrywe, God is die God wat opmerk, dan word hy sien raak, en hy hoor. En vir my, die feit dat God ons raak sien, die feit dat God ons hoor, versterk my hoop. Is my 'n bron van hoop. God ken die vrome mense, en in sy getrouheid sal hy hulle nooit vergeet, of hulle aan hulle self oorlaat nie. En hieraan hou ek vas. God wat my sien, God wat my hoor, en hy wat in sy getrouheid ons nooit en my nooit aan onsself sal oorlaat nie. Maar as ek na die tekstgedeelte kyk, dan kry ek nog 'n tweede grond vir Godse beloftes, waarin ek hoopvol vashou. Hier word gepraat van 'n nuwe dag, 'n dag van onderskeid, waar 'n onderskeid getref gaan word tussen die regverdiges en die gelowiges, die goddeloses. Dis 'n dag van heil,
maar ook een dag van onheil. Want het gaan een dag van rekenskap wees. En daarom vers 18. Het is amper asof die Heere een wedervraag vra. Die volk wat die Heere bevraagteken. En hij wat dan een wedervraag vra. Die Heere wat sê, op daardie dag gaan ek, die Heere God, vra na wie regverdig is en wie goddeloos is. Hoe het die Heere hier die woorde van die volk, hierdie harde woorde van die volk, hierdie aanklagte teen hom, hierdie woorde van die volk ervaar? Als ik nou die hele gedeelte lees, dan klinkt het nie vir my alsof die Heere in sy skik met die volk was nie. Hy sê dat hy hulle as arrogant beleef het, maar nogtans verdelg hy hulle nie. Om die waarheid te sê, God reageer met die geboorte van Jezus. Het is alsof die Oud Testament afsluit met die laatste bladsy waar die volk hoop op gee met die Heere. Arrogante vraag vragen om. En dan as ons omblaai na die eerste bladsy van die Nieuwe Testament, dan reageer die Heere met die geboorte van Jezus. Een liefdevolle reactie, een genadevolle reactie van Godse kant af. En ik wil hê dat jy mooi sal weet, as jy nie jou Bijbel nou in jou hand het nie, dat jy jou Bijbel in jou hand sal neem. Die laatste bladsy wat eindig met die cynische opmerkingen jegens God. En dan wanneer ons omblaai, Godse antwoord, liefdevol. Maar vrienden, wanneer ons naar Christus' geboorte kyk, dan weet ons dat sy eerste komst, die vraag van Israël in die Oud Testament, nie voldoende beantwoord het nie. Dit is Godse antwoord, ja. Op die aanklag antwoord God met die geboorte van Jezus. Maar het is alsof die vraag, die klag van die Jode, in ons dag nie regtig stil geword het nie. Dit is steeds een brandende vraag. Een vraag waarmee mense dikwijls worstel, een klag wat in sommige se harte leef. Wat is die sin? Het is nutteloos, sê hulle, en sê baie mense in ons dag, ook in ons eie kring. Bijvoorbeeld, ons herdenk in ons vier Kersfees, maar wat het van die belofte van vrede en een welbehaag geword. Die engele wat aankondig, vrede op aarde en die mens, een welbehaag. Lees die courante, kyk naar die wereld. Wat het daarvan geword? En ongelukkig moet ons sê, dat in een sekere sin, het niks van die klag van Maleagi 3 verander nie. Inteendeel, politieke en ekonomiese probleme, droogtes en virusse is steeds deel van ons menselijke bestaan. En toch het Christus' eerste komst een verskil vir ons gebring. Want as ons sy geboorte en sy bediening, sy kruisiging, sy opstanding en sy hemelvaart reg begryp, dan herleef die hoop in ons harte. In Christus herleef ons hoop. En as een navolger van Jezus, vind ons dat die hoop weer nieuwe kracht kry. As een navolger van Jezus, vind ons dat die hoop weer een nieuwe leven kry in ons binnenkant. Ons feitelike situasie, ons levensomstandighede, het al nie veel verander nie. Ons ken Maleagi 3 se probleme.
Ons politiek is deur mekaar vandag. Ons ekonomie is nie groot genoeg om allemaal in hierdie land te dra nie. Ons ken ook sociale onreg. Ons ken ook morele verval. In een sekere sin het die wereld nie 'n beter plek geword nie. Ons sien hoe vroom mense ly en hoe goddelose, korrupte mense floreer. Maar die Christus verhaal is vir ons 'n duidelike aanduiding dat God vir ons lief is. Dat God nie vir ons vergeet het nie. In Christus sien ons dat God ten spuite van mense se ongeloof, ten spuite van mense se weerbarstigheid, dat hy sy seun stuur. En hy het hom nie gestuur om ons te kom oordeel nie, maar om ons nog 'n kans te gee. Die plafon van die Joodse geloof in Maleagi 3 was nie baie hoog gewees nie. Om die waarheid te sê, die plafon van hulle geloof het gedaal tot onder hulle voete. En nou wil Adventstyd vir ons sê, dis 'n tyd waarin ek en jy opnuut genooi word tot geloof in God. Waarin ons opnuut genooi word tot hoop in God. Adventstyd verkondig God se nuwe dag met die geboorte van Christus. En nou is die tyd om te kies om die plafon van ons geloof weer hoog te lig. Ten spyte van soveel moeilikheid in die tye waarin ons leef. Adventstyd is God se arms wat hy na ons uitsteek in liefde, maar waarin hy ons weer opnuut nooi, om opnuut vir jouself en vir mekaar te kan sê, dat ons God vir die toekoms moet vertrou. Dat God nie net die dag van wederkoms eendag sal het aanbreek nie, maar dat God ook hier en nou een nieuwe dag vir ons sal skep. Dit wat hy met die geboorte van Jesus gedoen het, een nieuwe dag wat hy geskep het, dit wil hy deur die werking van die Gees vandag ook vir ons skep. En met die wederkoms, dit gaan een dag van ingrype wees, een dag van lewe. En vriende, daarom, die geboorte van Christus, laat my nuut vashou aan God. Die wonder van die geboorte van Christus is vir my die teken van God wat vir ons lief is, van God wat nie van ons vergeet het nie, en in dankbaarheid, en in geloof, laat ek toe dat God vandag my hoop versterk, my hoop vir die wederkoms, maar ook my hoop, dat vandag en môre en oormôre God sy liefde opnuut aan ons elkeen sal betoon. En as jy miskien jouself bevind in Maleagi 3, dan bid ek dat môre en oormôre die res van die week vir jou in jou hart en in jou siel 'n omblaai aksie sal wees na Matteus 1, dat jy weer opnuut deur die geboorte van die Jesuskind in jou geloof gestig sal word, in jou hoop bekragtig sal word, en mag dit waar wees van ons hele gemeente. Kom ons bid saam. En ons as gelowiges, Here, as gemeente van die Lardes Park, kom om U te aanbid as die lewende Here, wat al het dit soms vir die volk en vir die kerk gelyk asof U hulle versaak, die God is wat eendag saam met ons die pad stap as Immanuel.
Als we zo terugkijken op die geschiedenis van Israël en die geschiedenis van die kerk en onze eigen levensgeschiedenis, dan kan ons niet anders dan om daarvan te getuigen dat die maar telke male ingryp in ons levensbestaan. En ons wil bid, Heere, dat hier die adventstijd, die aanloop tot Kersdag, dat hier die boodschap van Godse liefde in die wereld helder en duidelijk zal weerklink. Als die wereld in die winkels allerhande mooie muziek speel, dan bid ons, Heere, dat die boodschap van Christus boor het alles zal uitstijgen. En dat die wereld weer opnieuw zal weet, dit gaan om Jezus, wat ter wille van ons geboren is. En daarom komen ons als gelovigen om die wereld aan die voeten te komen neerleggen, Heere. En bid ons voor die wereld. Bid ons dat die vrede wat die engelen aangekondigd heeft, dat die vrede niet zal wees in hierdie tijd. Dat die wereld samen met ons die vredeskers zal aansteek. Heere, daar waar politieke woelingen is, ook in ons eigen land, laat die wereld samen met ons die kers van vrede aansteek. Ons bid het in Jezus naam alleen. Amen. Welkom, o stille nacht van vrede, onder die Suiderkruis. Wil stemme uit jou verlede, oor sterrevelde ruis. Kersfeest kom, Kersfeest kom, gee aan God die eer. Skenk ons een helder sommer, Kersfeest, in hierdie land, o Heer. Hoor jij hoe zacht die klokke buier in uwe oude taal? Kijk, zelfs die nachtelijke zwaaien vertel die oude verhaal. Kersfeest kom, Kersfeest kom, gee aan God die eer. Skenk ons een helder sommer, Kersfeest, in hierdie land, o Heer. Voel jy ook nou sy warm liefde, as ons die dag gedenk? Toe hy sy seun aan ons gegeet, ons grootste kers geskenk. Christus kom, Christus kom, gee aan God die eer. Skenk ons een helder sommer, Kersfeest, in hierdie land, o Heer. Ek nooi julle uit om saam met my die uitsendingswoorde te hardop te sê, en die wete, dat in hierdie adventstijd, het ons ook een boodskap om uit te dra en uit te leef.
Waar ons ook al gaan, God stuur ons. Waar ons ook al is, God plaas ons daar. Christus wat in ons woon, het iets wat hij deur ons wil doen. Gemeente, glo dit en gaan met die seën van die Here. Die genade van onze Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader, die oorvloedige teenwoordigheid van die Heilige Gees, sal met julle elkeen wees en bly. Amen.